Baie dankie Thomas, so met hierdie erediens begin ons die eerste sendingweek van Randburg Gereformeerde Gemeente. Wat een voorreg om deel te wees daarvan en Godse woord met julle te deel vandag. En ons is bezig met hierdie baie besondere thema, sending loop oor uit een geestvervulde gemeente. Die gedeelte wat ek uit die skrif met julle wil behandel is Handelinge 2 en daar vanaf vers 1. So ons gaan so bietjie weier ook verwys na die uitvloei, die oorloop van sending vanuit die gebeurtenis in Handelinge hoofstuk 2. Maar ons wil graag op hierdie gedeelte specifiek focus. Dit is die begin van hierdie oorloop in die Nuwe Testamentiese kerk. So bietjie vooraf net so kontekstuele agtergrond. In die eerste hoofstuk van Handelinge is die Here Jezus nog saam met sy disciples, dis net voor sy hemelvaart. En Jezus spreek eindelijk die laaste opdrachte, die laaste woorde wat hy vir sy disciples wil gee, en onder andere sê hy vir hulle, dat hulle moet nie weggaan uit Jerusalem nie, maar hulle moet bly wag op die gawe wat die Vader beloof het. In ander vertaling word dit genoem die belofte van die Vader, een baie besondere verwysing na die belofte wat God deur die eeuwe heen, deur die profete in die Ou Testament gegee het, wat verband gehou het met Godse diep werk binnen in mense se lewens en wat onder andere sal uitvloei op die vervulling met die Heilige Gees, die uitstorting van die Heilige Gees in gewone mense soos ek en jy. En Jezus praat eindelijk in sy laaste woorde met die disciples en hy sê in Handelinge hoofstuk 1 vers 8, so asof hy dit alles saamvat, hierdie hele belofte van die Vader saamvat, sê hy vir sy disciples, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en in Samaria en tot in die uithoeke van die wereld. Nou, dan vind die hemelvaart plaas en die Here Jezus verdwijn eindelijk uit hulle gezichtsveld en die disciples keer terug na Jerusalem en hulle gaan na die boevertrek. Dis die plek waar hulle al soveel kere kostbare herinneringe saam met die Here Jezus beleef en deurgemaak het, onder andere die laaste aand saam met Jezus toe hulle om die tafel was en hy die nagmaal ingestel het. Dit is die aand voordat hy verraai en toe in hegtenis geneem is. En hier word gesê, daar was 120 van sy volgelinge by mekaar in hierdie bekende boevertrek. Mans en vrouwens, moontlik selfs jonger mense, miskien selfs 'n kind of wat ook by. En hulle bid, hulle gaan wag. En al manier waarop hulle verstaan het om te wag, is om te wag en te bid. En hulle bid met eendragtigheid in hulle harte. Hulle bid vir dae aan mekaar, totdat uiteindelik 10 dae verloop het. En dit interessant genoeg ooreenval met die sogenaamde Pentecostos. Dit is die 50ste dag van die aanloop van die Pinksterfees in die Joodse kalender. En op daardie spesifieke Sondag, die eerste dag van die week, vind hierdie gebeurtenis plaas, waarvan ons nou lees in Handelinge hoofstuk 2, en ek nooi jou om saam met my te lees. Jy kan in jou Bybel dit volg, of jy kan hier op die skerm saam met my lees. Vanaf vers 1, toe die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle allemaal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul en hulle het in ander tale begin praat soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het om onder sy leiding te doen. En dan vind hier 'n baie besondere oorloop plaas. Dis tamelijk dramaties, soos wat Lukas dit beskrywe, hier vanaf vers 5. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom
en omdat hulle elkeen gehoor het, hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie, verras en verbaas, sê hulle. Die mense wat daar praat, is toch allemaal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Perse, Mediërs en Elamite, zowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en die provincie Asië, Frigië en Pamfilië, Egypte en die dele van Libië om Sirene, mense uit Rome, Jode zowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het. Kretense en Arabiere. En hier vind 'n baie besondere gebeurtenis plaas. Dit is al na verwys as 'n tale wonderwerk, want hierdie mense verstaan eintlik dat hulle in hulle eie taal aangespreek word. Hoor hoe sê hulle dit? Ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Vers 12. Hulle was allemaal verbaas en uit die veld geslaan. Party het vir mekaar gevra, wat kan dit toch beteken? Maar party het gespot en gesê, hulle is dronk. Toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op en onder leiding van die Heilige Gees spreek hy die mense toe. Jode en julle allemaal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat gebeur het. Luister na wat ek gaan sê. Hierdie mense is nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar 9 uur in die môre. Nee, hier gebeur wat God deur die profeet Joël gesê het. Vers 17. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my gees uitstort op alle mense. Julle seuns en julle dogters sal as profete optree. Julle jong mense sal gesigte sien. Julle ou mense sal drome droom, ja op my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie dae my gees uitstort en hulle sal as profete optree. Ek sal tekens bo in die lug en wonders onder op die aarde gee, bloed en vuur en rookwolke. Die son sal pikdonker word en die maan bloedrooi voordat die groot en glorieryke dag van die Here kom. Net voor ek die laaste vers lees. Dit was eintlik die beskrywing van die vervulling van die grootste belofte. Dit wat genoem is die belofte van die Vader, of dit wat die Vader beloof het deur die eeuwe heen, deur die profete in die Ou Testamentiese tyd. En dan hierdie kostbare laaste vers, wat eintlik so 'n samenvatting is van die sending van God. So sal dit dan wees. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Later sal Paulus ook in een van sy briewe sê, as ons die mense stuur, as ons die mense laat preek, die evangelie preek, dan kom hulle tot geloof, hulle roep die naam van die Here aan en redding vind in hulle lewens plaas. So, daar is ons skrifgedeelte. Kom ons kyk na 'n paar gedagtes wat uit hierdie gedeelte tot ons spreek. En onthou, ons praat hier oor sending as die oorloop van Godse werk deur die Heilige Gees in sy gemeente. Ons let heel eerste op dat die gedeelte vir ons sê almal is vervul met die Heilige Gees. Al 120 die oudjies daar in die bovertrek word vervul met die Heilige Gees. Onder andere is dit Jesus se 11 disippels en dan nog ander vroue en ander mans, ander navolgers van Jesus, almal wat saam was, almal wat in gebed gewag het, word vervul met die Heilige Gees. Gewone mense, want dit moet ons in ag neem dat hierdie was nie superheiliges of supergelowiges nie, dit was gewone mense wat in die bovertrek by mekaar gekom het. En die gemeente van Jerusalem word gebore. Deur die uitgieting, die uitstorting van die Heilige Gees oor almal van hulle wat in die bovertrek by mekaar gekom het. Maar dis nie net die geboorte van die gemeente nie, dit is ook die moment van die bekrachtiging.
Jy kan self so ver gaan om te sê die bemagtiging van die gemeente, die gee van een mandaat en een vermoë om met die evangelie en met die liefde van God in die wereld in te beweeg. Daar is al dikwijls gesê dat die Heilige Gees se werk in een gelovige en die Heilige Gees se werk in een gemeente en die Heilige Gees se werk in die kerk vloei uit na een sending, die sending van God. Eindelijk is die Heilige Gees en die groot opdracht van die Here Jesus is amper soos karperde. Die Heilige Gees is die getuigende Gees. En dis waarom Jesus ook in Handelinge 1 vers 8 gesê het, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Die Heilige Gees is die Here van die Missiodei. Missiodei beteken Godse sending. So die sending waaroor ons praat is eindelijk die sending wat aan God behoort en die Heilige Gees is die Here daarvan. Maar dit is nie net by God alleen wat die sending bly nie, hy vertrou dit toe. Die bediening van die versoening, sê Paulus, is aan ons toevertrou. So dit word nou ook die Missio Ecclesia. Dit word die gemeente se sending, God se sending, deur die uitstorting van die Heilige Gees en deur die kragtige inwerking van die Heilige Gees in gelowige se lewens, in die gemeente se lewe, sien toe dat hierdie gemeente met die Missio Ecclesia, die sending van die gemeente, begin besig raak in die naam van die Here. En dan begin Handelinge vir ons hierdie oorloop beskrywe. Almal van hulle wat in die bovertrek by mekaar was, almal van hulle op wie die werk van die Heilige Gees so kragtig uitgestort is. En selfs dan ook die 3000 wat op grond van Petrus se preek tot geloof in Christus kom en van daar af nog meer en nog meer, almal van hulle begin verstaan dat die bekrachtiging van die Heilige Gees is soos wat Jesus dit bedoel het in Handelinge 1 vers 8, dat het vir hulle eintlik op sending saam met God in die wêreld neem. En of hulle hier naby begin in Jerusalem en omgewing die liefde van die Here uitleef, en of hulle verder beweeg soos Filippus en soos andere, maar hulle begin om met hierdie liefdesboodskap in alle rigtings uit te beweeg. Dis eintlik asof hier 'n beginsel vir ons deurgegee word dat elke gelowige in wie die Heilige Gees kom woning maak, is eintlik bedoel om op een of ander wyse, soos wat die Here dit bepaal en soos wat die Here dit vir hom moontlik maak, by God se sending betrokke te raak. Handelinge wil amper soos God se plan vir ons na vore kom, om vir ons te wys hoe gewone mense onder die kragtige inwerking van die Heilige Gees God se gestuurdes kan wees. Mense wat met 'n boodskap in hulle binneste kan loop, want die Here het in hulle lewens versoening gewerk. Die Here het hulle sondes vergewe. Die Here het sy liefde in hulle harte uitgestort. Die Here het deur sy Gees in hulle kom inwoon en as gevolg van hierdie werk van verlossing wat in hulle lewens plaasgevind het, is hulle nuwe mense en kom hulle met 'n vars nuwe getuienis in die wêreld in. En Handelinge beskryf eintlik vir ons 'n wonderlike geesgewerkte revolusie wat plaasvind rondom die gemeente en dan later ook die gemeentes wat geplant word tot in Antiochië en verder, hoe dat hierdie geesgewerkte revolusie plaasvind. Nie alleen deel hulle die evangelie van die Here Jesus en mense kom tot geloof nie, maar hulle begin ook sodanig om te gee vir mekaar. Daar kom so 'n onderlinge verbondenheid tussen hulle tot stand, dat andere na hulle kyk en wonder wat is dit wat maak dat hulle so anders lyk, dat hulle so anders optree. Hulle begin ook na buitekant toe meer van die liefde van Christus openbaar, die vergewingsgesindheid wat by Christus te vinde is. Hulle begin selfs oor hulle grense van kultuur
Anders as wat die Jode was, begin hulle oor die grense kyk na mense wat hulle eintlik in die verlede beskou het as nie dieselfde as hulle nie, nie aanvaarbaar soos wat hulle aanvaarbaar is vir God en vir die verbond van God nie. En so begin onder die aandrang van die Heilige Gees 'n revolusie plaasvind. Dit is so diep en so diep werkend in die gemeenskappe, dat mense begin hierdie omkeer van die woord van God, wat in mense se lewens aan die beweeg is, beleef. Dit lees ons van in die boek Handelinge, wanneer van die gelowiges in Thessalonika aankom, dan sê die mense, hoor hier, hierdie mense, wat die hele wêreld in opstand bring, hulle het ook nou hier na ons toe gekom. Met ander woorde, 'n omkeer wat plaasvind. Een vertaling praat ook daarvan, dat the people who turn the world upside down, die mense wat so omkeer bewerkstellig in gemeenskappe met hulle getuienis en met hulle woord, hulle het nou hier by ons ook gekom. En dan natuurlik is daar reaksie, daar kom eintlik 'n taamlike fel vervolging in plek teen hierdie gelowiges. Maar weet jy dat selfs die vervolging demp nie die vuur wat die Heilige Gees in hulle lewens aangesteek het nie. In die geskiedenis van die vroeë kerk, eintlik so vir die eerste paar eeue van die bestaan van die kerk, word vertel hoe dat hierdie revolusie al weier en weier uitgekring het, sodat die hele Romeinse Ryk, wat op daardie stadium eintlik 'n wêreldryk was, word geskud tot in sy fondamente. En dit is baie duidelik dat die evangelie binnengedring het tot selfs in die hoogste kringe binne die Romeinse Ryk. En alles eenvoudig beginnende by die uitstorting van die Heilige Gees op eenvoudige gewone mense soos ek en jy, en die krag van die Heilige Gees wat deur hulle lewens tot openbaring kom. Ek het net nou gesê dat die Heilige Gees eintlik so, as ek dit so met respek kan sê, 'n karperd van die opdrag, die groot opdrag van die Here Jesus is. Ek het ook gesê die Heilige Gees is die Here van die sending van die kerk, die sending van God deur die kerk. Die Heilige Gees is omtrent soos die besturende direkteur van hierdie werk. Hy is die een wat mense rig en roep. Hy is die een wat in ons harte 'n begeerte werk om betrokke te raak by nood in die wêreld. Hy is die een wat vir ons lei om ook na gemeenskappe wat anders as ons lyk en anders as ons praat, met belangstelling en met liefde uit te reik. En partykeer nood lydende mense te hulp te kom en vir hulle te help op watter wyse die Here ons ook al mag in staat stel. Ek het die wonderlike verhaal gehoor van 'n gemeente in Helsinki in Finland, 'n Finse gemeente, eintlik 'n baptiste gemeente wat daar gefunksioneer het en op een of ander wyse in hulle sending betrokkenheid en in hulle voorbidding vir die sendingwerk van God wat op baie plekke in hulle sone van die wêreld plaasgevind het, het hulle gehoor van 'n bepaalde volksgroep wat in Siberië woonagtig is, die Yakut mense. En hulle het begin om in verskeie biduurgroepies te bid vir die Yakut mense, onder wie daar geen Christen getuienis was op daardie stadium nie, geen sendelinge nie. Daar was selfs nie eers die Bybel beskikbaar in die Yakut taal nie. Dit is maar net Russies wat beskikbaar was en hierdie mense het hulle eie bepaalde taal gepraat. En toe het hulle so vir 'n redelike lang tyd, verskeie maande, het hulle gebid vir die Yakut mense. Toe het een van die ouderlinge wat in daardie gebedsgroepie was, het besef dat daar is meer van 'n begeerte by hom, om nie net te bid nie, maar om iets meer te doen. En hy noem toe vir die groepie dat hy dit op sy hart om te reis na waar die Yakut mense woon en dan daar reg in die omgewing waar hulle woon te gaan bid, te gaan Bybel lees, tyd met die Here spandeer en sommer net daar te gaan bid in sy eie beperkte vermoë. Hy kan nie hulle taal praat nie, maar hy kan vir die mense daar gaan bid.
En so het dit gebeur dat hy die lang reis begin het vanuit Helsinki, soos wat jy dit daar heel bo sien, Helsinki, en van daar af na Moskou gereis en die 9 tydsone waarin Rusland geleë is, het hy oorgereis tot daar waar die pijl, die rooi pijl wys, waar die hoofstad onder die Jakut mense is, die stad Jakutsk. En op sy reis het verskeie mense was op die trein saam met hom, maar een bepaalde man het in Moskou op die trein geklim en by hom in die kompartement beland. En dit was 'n Russiese ingenieur wat op pad was juist na die stad Jakutsk. En hulle het begin gesels, die ouderling het vir hom vertel hoekom hy op die trein is en wat hy eintlik van plan is om te gaan doen tussen die Jakut mense, en hierdie Russiese ingenieur was regtig baie beïndruk. Hy het ook vir hom gesê, weet jy, ek vind dit 'n aangrypende story, ek ken die Jakut taal, en ek het nou al dikwels soontoe gereis met ingenieursprojekte, en ek is nou weer op pad om vir etlike maande daar te gaan bly. Dit was toe die Finse ouderling weer terugkom in sy gemeente, en maande daarna, seker 9 of 10 maande later, het hy 'n brief van hierdie Russiese ingenieur ontvang. En die man het vir hom hierdie aangrypende getuienis gedeel. Hy sê, die gesprek met jou op die trein het so diep indruk op my gemaak, dat ek het teruggekom vir my vrou vertel, en ons twee het ons lewens aan die Here Jesus oorgegee. Ons was vir baie jare Christene, maar net in naam. Maar nou het ons begin om met God se woord erns te maak en om te bid. En ons het nou ook so 'n begeerte om die Jakut mense te help om die evangelie te hoor, dat ons begin het met bybelskoolopleiding en ons beplan om op die regte tyd wat die Here dit bepaal te gaan woon onder die Jakut mense, sodat ons vir hulle die evangelie ook daar kan gaan uitleef en met hulle kan deel. So werk die direksie wat die Heilige Gees aan die sending van God gee in die hart van 'n gemeente. Een enkele gemeentekie waarvan ek nou 'n voorbeeld noem, en so kan ek verskeie voorbeelde net uit my stukkie ervaring met julle deel. So, wat ons gesien het in Jesus se woorde in Handelinge 1 vers 8, is dat Jesus eintlik 'n stelling maak. Handelinge 1 vers 8 is nie 'n opdrag nie. Dit is nie 'n imperatief vorm waarin Jesus met hulle praat nie. Dit is 'n stelling wat Jesus maak. Dit is 'n indikatiewe stelling. Dis Jesus wat sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in Judea en Samaria en tot in die uithoeke van die aarde. Met ander woorde, waar die Heilige Gees inwoon en waar die Heilige Gees werksaam is in die harte van gelowiges, in 'n gemeente, daar is mense met God gretig om op sending saam met God te gaan. Daar waar die Heilige Gees aan die werk is, daar begin hierdie begeerte, hierdie liefde van die Here wat in die harte gesetel word, begin oorloop, soos wat dit oorgeloop het uit die bovertrek in Jerusalem, nadat die groepie van 120 vervul is met die Heilige Gees en hulle teen die trappe af beweeg het van die bovertrek af en in die strate van Jerusalem in en eenvoudig oor die groot dade van God begin praat het en duisende mense op daardie een dag tot geloof in Christus gekom het. So werk die Heilige Gees. So wil hy vandag nog werk in sy gemeentes. So wil hy vandag nog werk in elke gelowige in wie hy woning kom maak het. Elke een in wie hy die lewe van Jesus ingeplant het. Jy sien, wanneer 'n mens gebore word uit die Heilige Gees, weer gebore word soos Jesus in Johannes 3 vir Nikodemus beskrywe, dan kom die Heilige Gees van God in ons binneste woon. En hy bring die DNS van die gestuurde,
Net soos wat Jesus vir sy disippels gesê het, soos die Vader my gestuur het, so stuur ek julle ook. Hy bring daar dieselfde DNS thuis in die hart en lewe van 'n gelowige en in die hart en lewe van 'n gemeente. Nou, Handelinge 4 vertel vir ons die verhaal hoe dat die disippels Johannes en Petrus op 'n stadium met die vervolging en teenkanting te make kry en dan word hulle gedreig. Julle moenie praat oor hierdie Jesus nie. Julle hou nou dadelik op daarmee, anders is daar groot probleme. En dan antwoord Petrus en Johannes vir hierdie Joodse raadleiers. Hulle sê, dit maak nie saak wat julle sê nie. Dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en gehoor het nie. Dit is soos die inwonende werklikheid van die Heilige Gees in die hart en lewe van 'n gelowige werk. Nou, wat moet ons doen met hierdie boodskap vandag? Wat sê dit vir jou en vir my? Hoe kan ons dit toepas in ons lewens vandag en ook waar ons nou hier begin beweeg in hierdie sendingweek en ons 'n begeerte het om saam met die Here op sending te beweeg? Wat sê dit vir ons? Dit sê vir ons dat die Heilige Gees kom werk krag in ons lewens en ook in die gemeente van die Here Jesus. Dit sê vir ons dat hierdie krag en hierdie verlossingswerk wat God in ons binneste kom bewerkstellig, is nie net vir onsself nie. Dit is iets wat moet oorloop. Dit moet so in sy volheid geniet en bely word, dat het begin om soos 'n oorloop in ons lewens ander mense se lewens te raak. Omdat ons met die liefde van God te make gekry het, behoort hierdie liefde ook oor te loop na andere, sodat ons hulle ook sal lief hê en vir hulle ook sal omgee, soos wat Jesus sy disippels geleer het, toe hy gesê het, julle moet God lief hê met julle hele hart, met julle hele siel, met julle hele verstand en met al julle kragte, en jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En dan begin dit verder gaan. Dit begin gaan na die dienswerk van barmhartigheid, waar ek na mense wat in behoefte en nood verkeer, se behoeftes omsien, en waar ek terugdraai na een toe, om ook vir hom hulp en bystand te verleen. So werk die Heilige Gees die oorloop van Jesus se lewe binne in ons, sodat dit ook andere se lewens raak. So, hoe kan ons reageer op hierdie boodskap wat ons vandag hoor? 'N baie eenvoudige manier is om vir die Here te vra, Here, vervul ons weer met die Heilige Gees. Want ons het dit ook gesien by hierdie gelowiges, dat toe hulle teenstand begin kry het, toe hulle begin bangerig word het vir die vervolging wat na hulle toe gekom het, het hulle gaan bid. En nadat hulle gebid het, is hulle weer vervul met die Heilige Gees. En die uitvloeisel daarvan was vrymoedigheid om vir die Here te getuig. Vrymoedigheid om Jesus se liefde aan te hou uitdra, selfs in 'n vyandige omgewing. So, kom ons vra die Heilige Gees om ons weer te vervul. Ek het die verhaal gehoor van 'n gelowige, 'n Christen sakeman wat in Pretoria gewoon het en baie dikwels eintlik met sy vriende sommer saam op 'n kamp gegaan het en dan met hulle daar gedeel het hoe die Here met hom gepraat het oor sy getuienis en sy verantwoordelikheid as 'n gestuurde van die Here in die wêreld. En op 'n stadium het hy net in sy binneste beleef dat dis net asof my getuienis so bietjie traag geword het. Dis net asof ek so bietjie leeg voel hier binnekant. En hy het vir sy vrou gesê, ons is nou gereeld by mekaar en ons bid saam en ons lees saam Bybel, maar ek het behoefte om net 'n tyd my af te sonder. So miskien hierdie naweek wat nou kom, gaan ek so bietjie eenkant wees. Ek gaan nie weg nie, maar sommer hier in die karavaan langs die huis gaan ek so bietjie tyd spandeer. En dit was terwyl hy so met die Here besig was, daar in sy karavaan, in 'n tyd van afsondering met die woord van die Here voor hom en tyd in gebed met die Here spandeer, dat hy in 'n moment
Soos hy so na die koppie en piering voor hom gekyk het en die groot glasbeker met water hier langs aan hom, het hy begin om die water in die koppie in te giet. En soos die koppie voller geword het, het hy gedink hy sal seker nou moet ophou, maar het net hier binnen die aandrang gehad, skink meer, en hy het geskink totdat die koppie begin oorloop het. En soos die piering al voller geword het, het hy wou ophou, maar net die aandrang hier binnen dat hy moet skink, en hy het nog meer geskink en die water het oorgeloop op die tafeldoek, en hy het gesien hoe dat die tafeldoek begin nat word, en hy het aanhou skink, totdat uiteindelik van die hoeken van die tafeldoek die water begin drup het op die vloer. En toe het hy gesê, Here, ek dink ek verstaan iets van wat u vir my vandag sê, en dit is dat ek is soos hierdie koppie, en as my lewe vol is van die Heilige Gees, en ek begin oorloop, dan gaan my vrou en my kinders, wat soos die piering is, hulle gaan heel eerste dit agterkom, en hulle harte en hulle lewens gaan verryk word, deur my omgang met u, en deur my oorgegewenheid aan u en aan u woord. En as dit oorloop van ons op die tafeldoek, dan is die tafeldoek soos ons gemeente. Ons gemeente sal agterkom, hier is een man en hier is een gesin, wat waarlik erns maak met Godse woord, en oorgegewe aan die Gees van die Here lewe. En dan uiteindelik sal dit wees soos wat die water drup van uit die tafeldoek op die mat, dat ook ons gemeenskap, ons vriendekring, ons breër familie, ons genote by die werk, ons collega's, ons kinders, maats by die skool, gaan begin agterkom, dat hier is iets in hierdie mense se lewens, wat vir ons aantrek na die Here toe, en wat 'n begeerte by ons wek, om ook die Here te ken, om ook dieselfde kragtige werk van die Heilige Gees van God in ons lewens te beleef. Dit is 'n eenvoudige uitdaging vir jou en my. Kom ons reageer met hierdie sendingweek deur 'n eenvoudige gebed te bid. Soos wat ons Handelinge 2 gelees het. Here, kom doen dit weer. Ons weet die uitstorting van die Heilige Gees het plaasgevind. Daar is nie 'n nodigheid om dit weer opnuut vir ons op so 'n wyse te doen nie, maar ons kan wel vir die Here vra, vervul ons weer. Vervul ons weer met u Heilige Gees. Kom bring weer 'n kragbewerking in my binneste tot stand, sodat die getuienis van Jesus in my lewe sal begin oorloop. Waarlik, dit sal in ons gemeenskap en in harte en lewens van baie andere wat met ons te make kry, 'n groot effek hê. Wil jy saam met my bid? Here, dankie vir u woord. Dankie vir die groot en diep en wonderlike verlossingswerk wat u in ons lewens gedoen het. Here, hier is ek nou in gebed voor u en ek vra u kinderlik, vervul my weer met u Heilige Gees. Gee dat my lewe oorloop van die liefde van Jesus, oorloop van die krag van u Heilige Gees. Ek vra dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie en terug na jou Thomas vir die afsluiting van ons erediens. Tot dan volgende keer.